Goeiemôre gemeente en ook allemaal wat ingeskakel is by hierdie diens van ons. Terwille van ons lidmate wat nog nie kans sien om kerk toe te kom nie en ook die feit dat ons nog maar net 'n klompie mense goed toegelaat kan word, vra ons dat ons gou-gou die afkondigings deurgaan. Ons eredienste is nog steeds tot 'n maksimum 50 lidmate beperk. Jy moet maar by my bespreek so teen Vrydagoggend 9:00. Ek moet maar 'n lysie saamstel. Dat as iets hier verkeerd loop, dat ons ten minste kan sê wie was in die kerk en wat het gebeur. Die dra van die maskers is steeds verpligtend en asseblief as jy maar inkom by die deure, daar is genoeg handreiniger, reinig jy hande en asseblief behou sosiale afstand. Ons mag nie nader aan mekaar sit as die toegelate 1,5 meter nie. Dominee Jakob plaas steeds boodskappe op Facebook en soms op YouTube, as Johan daarby uitkom, dan vra ons dat daar mense is wat bereid is om klank te help met die klank en die stromingsdienste daar agter by Johan en André. Dit raak nou nogals vir hulle 'n uitdaging om dit alleen te doen en hierdie stromingsdienste is werklik 'n voorreg wat ons nie altyd besef hoe ver en hoe wyd dit in ons gemeente versprei word nie. En dan die gemeente in die gemeente, die 23ste Februarie is daar Bybelstudie by die pastorie. Dit is 9:00 die oggend, dis die oggendgroepie. 25ste Februarie, 6:00 die middag, Bybelstudie hier by die kerk. En dan die 28ste Februarie, om 9:00 sal dit weer ons nagmaal wees. Kategese, daar is van vanoggend af weer kinderkerk. Die klein goed kan na die wet en geloof benuilis verdaag na die saal om dit daar verder te gaan. En dan is na afloop van die erediens kategese. Kinders en ouers en al die kategete wat weer bereid is om hierdie jaar uit te help, moet asseblief na die diens in die kerk agterbly. Kategese boeke is by my beskikbaar in die kantoor teen R70 en jy kan dit ook in die week op Woensdag en Vrydag by my kom afhaal. Indien daar ouers is wat nie gemaklik voel om kinders kerk toe te bring nie, word 'n beroep op die ouers gedoen om voort te gaan. Dit is aan het einde van die dag ons doopbelofte dat ons kinders sal leer van die Bybel. So gaan aan met die kategese, kry die boekies by my en op die kerk se webtuiste word daar nou elke week van vandag af 'n les geplaas. Die les is om die ouers te help. Dit is die kategete handleiding wat op die kerk se webtuiste is. Jy gaan in op die kerk se webtuiste en as jy by die tuisblad is, dan sal jy sien daar is 'n hoofie die woord en onder die woord is daar hulpbronne in die gemeentes en daar gaan jy al die lesse van elke graad kry. Asseblief ouers, dit is in belang van ons kinders dat ons hiermee voortgaan. As jy om een of ander rede nie internet toegang het nie, kontak my of kontak vir Jaco dat ons op 'n manier kan aangaan met die kategese. Ons het verlede jaar eintlik 'n hele jaar verloor. Op die 7de Maart is die kerkraadsvergadering. Ons doen 'n beroep op elke kerkraadslid om so ver as moontlik hierdie vergadering by te woon. Ons het 'n jaar terug vergadering gehou en goed soos die begroting, bedieningsplanne goed moet nou opgestel word. Die koskas is baie leeg, ons het 4 gesinne om voor te sorg. As jy kans sien om enige nie bederfbare kos of toiletwaarde of skoonmaakgoed of wat ook al te bring, bring dit asseblief kerk toe. Die hervormer en die blitspos is nie Januarie en Februarie gedruk nie. Jy kan dit ook op die kerk se webtuiste lees, net soos wat jy die kategese boeke gaan lees. Fondsinsameling. Ons beplan om Vrydag weer curry en rys teen R40 te bakkie en pannekoek teen R4 'n pannekoek te verkoop. Enige donasie is welkom, maar belangrikste van alles is kry bestellings, plaas dit by my hierso so teen Woensdag, laat ons kan weet hoeveel om voor te berei. Dit is belangrik dat u hierdie projekte ondersteun. Ons weet nie
of dit in staat gaan wees om ons jaarlikse windpompfeest te gaan hou hierdie jaar nie. Party mense praat van 'n derde vlaag van die virus. So ons moet maar met hierdie projekte voortgaan om die standplaas te kan onderhou aan die einde van die dag. Maar mense, ons beplan het elke einde van die maand. Maar ons planne raak op. Is daar mense is wat ander planne het of mense wat sê goed, ek sal miskien die einde van maart dit en dit voorstel en daarmee voorloop. Ons allemaal sal help daarmee, maar asseblief kontak my, dat ons kan aangaan met hierdie maand einde projekte. Daar is soveel mense en soveel planne en soveel initiaties, so asseblief help ons daarmee. Dit is dan betreffende die fondsinsameling. Van die leed weet ek nou nie, ongelukkig klink het nie vir my of dominee vir my gesê, daar is enige iemand op hierdie oomblik siek nie, maar wees welkom, kontak kom asseblief, en indien daar enige siekte of trauma of wat ook al is. En dan is daar 'n klompie lidmate wat hierdie week verjaar, die 22ste februari vir Jana Botha, die 23ste Natalia Verkes, en ook Tannie Susan Pretorius, die 25ste Elise Vermeulen, die 26ste Ronel Hendricks, die 26ste ook Awi Fourie. Awi, ons het ongelukkig nie vandag lekker kies nie, maar ons sal later vir jou gee. En dan die 27ste Rikus Fourie, ek dink ons sal na die kerk daarom vir hom 'n lekkerkie in die hande kry. En ook die 27ste Lucia Kettenman, en dan die 27ste verjaar Marie Dreyer. Baie dankie. Baie dankie. Alta, goeiemorgen broers en susters. Baie welkom by die erediens vanoggend. Kom ons begin ons erediens met 'n toetredelied. Ons sing die eerste vers van Gesang 159. God is hier teenwoordig, laat ons biddend nader. As ons dit laag gesing het, bly asseblief staan vir die uitspreek van die fotum en die seën en dan sal ek ook die lofsang aankondig. So kom ons sing as toetrede, Gesang 159 vers 1. Broers en susters, die Here leer vir ons in die Bybel dat dit goed gaan met elkeen wat sy hulp van die God van Jakob ontvang. Die mens wie sy hoop plaas op die Here sy God. En daarom, broers en susters, mag daar vir julle genade en vrede wees van God ons Vader, van Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Amen. Kom ons antwoord op hierdie seën wat ons ontvang het van die Here, die groet van die Here. Ons sing Gesang 488, Gesang 488. Ons sing die eerste en die vyfde vers. Eerste vers: helder skyn u lig vir die nasies, 'n vreugdeglans om die mense te verlig. Tot die hele wêreld kan sien u is die lig. Mag u lig, Heer, deur ons skyn. En dan in die vyfde vers: u is koning oor die aarde.
Die mense vra na u wil om u te eer. Tot die hele wêreld kan juig dat u regeer. Laat u ryk heer in ons kom, deur ons kom, oral kom. Gesang 488 vers 1 en vers 5. Kan jy asseblief bly staan asseblief? Ek het vergeet om dit net vooraf te vra. Ek wil graag dat ons nou ons geloof bely. Kom ons, terwyl ons so staan, spreek elkeen van ons in ons hart soos volg en ons bely ons geloof vanoggend soos volg. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het. Wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Broers en susters, u kan gerus sit. En die kinders wat na die kinderkerk toe wil gaan, julle is welkom om nou uit te gaan na die saal toe vir julle kinderkerkdiens. Ek hoop julle is ook so opgewonde om hier te wees soos wat sy is om soontoe te gaan. Broers en susters, kom ons sit net so en dan bid ons saam. Ons hemelse Vader, Here, U wat die Almagtige en die Ewige God is, o Here, dit is voor U wat ons vanoggend stil word. Dit is voor U wat ons hoof te buig en U naam aanroep. Here, want ons wil nie net bely dat U God en Here van hemel en aarde is nie, ons wil vanoggend ook weer bely dat U ons Here is. U die Almagtige, die Ewige, die Alomteenwoordige, die Alwetende, U is ook ons hemelse Vader. En wanneer ons vanoggend stil word voor U, o Here, dan
dan het ons het so dringend nodig om u genade en u liefde weer te beleef en u teenwoordigheid vrede te vind. Om ook die vreugde te beleef van kind van God wees. Weer ons het volgende weer nodig om ten spyte van die chaos en die onzekerhede en die vrese en die bekommernis waarmee elkeen van ons elke dag te doen het, ook hier aan uw voeten te sit en te beleef dat ons in die teenwoordigheid van die Allerhoogste is. Maar meer nog, die Allerhoogste wat ons eerste lief gehad het, wat ons Vader is, wat letterlijk niks en niemand ons sien het om ons vry te maak van ons sonde las, om u kind te kan wees. Heere, wil u gee dat hierdie oomblikke vanoggend hier saam in u huis vir elkeen van ons heilig sal wees. Heilig omdat ons onsself aan u alleen kan toewy. Ons smeek, Heere, dat u met die Gees in elkeen van ons hart sal werk, maar ook met elkeen van ons en ook tussen elkeen van ons, sodat ons die gemeenskap van die Heilige sal beleef en ook dit sal uitleef. Heere, ons bid en vra dat u deur die kragtige werking van die Gees ook vanoggend met ons sal praat wanneer ons uit u woord gaan lees, die boodskap van die Bybel wat deur eeuwe heen vanoggend ook weer na ons toe kom. Gee Heere dat ons u stem sal hoor en sal hoor hoe u met elkeen van ons praat. Elkeen van ons afsonderlik in ons eie leefwêreld, maar ook ons saam as gemeente en as kerk oor die ganse aarde. Heere, wil u die woord oopbreek? Wil u gee dat die Gees dit wat skeiding tussen u en ons maak sal wegneem? Gebruik die krom en skeef woorde van u dienaar, Heere, sodat u praat en dat ons u hoor. En dat ons dan hier kan uitgaan met hoop, met vrede, met vreugde om ook in hierdie wêreld hier en nou sout en lig vir die wêreld te kan wees. Spreek nou Here, want u kinders luister. Hierdie dinge bid ons sonder verdienste in die naam van ons verlosser Jesus Christus. Amen. Broers en susters, ons gaan vanoggend 'n skrifgedeelte lees uit Matteus 25. Ons gaan vers 1 tot vers 13 lees, die gelykenis van die 10 meisies wat Jesus vertel. Hierdie gelykenis, broers en susters, as 'n julle Bybels oop voor julle het, sal julle sien, is deel van 'n hele reeks gelykenisse wat Jesus vertel, wat Matteus opteken vanaf die begin van hoofstuk 24. Dit is gelykenisse wat Jesus vertel om vir sy disippels, sy volgelinge te leer oor hoe werk dit, hoe is dit in die koninkryk van die hemel. In ander woorde, dit is 'n gelykenis, 'n verhaal wat Jesus vertel om ons te leer en ons voor te berei om deel te wees van die koninkryk van die hemel. En op hierdie eerste leidingssondag van 2021, broers en susters, praat Jesus in hierdie gelykenis met ons oor hoe ons die wederkoms van ons Here moet afwag, hoe ons hier moet besig wees vandag met elke dag se dinge in die verwagting dat hy weer kom. Kom ons lees saam Matteus 25 vanaf vers 1 tot vers 13. Ek lees uit die nuwe vertaling, die 2020 vertaling. Daar staan geskryf en Jesus sê, dan sal die koninkryk van die hemele wees
soos 10 jong meisies wat hulle lampe geneem het om die bruidegom tegemoet te gaan. 5 van hulle was dwaas en 5 was verstandig. Die dwaases het hulle lampe gevat, maar nie olyfolie met hulle saam geneem nie. Die verstandiges het echter saam met hulle lampe ook olyfolie en houers geneem. En omdat die bruidegom getalm het, het allemaal vaak geword en aan die slaap geraak. In die middel van die nacht was daar een geroep, kyk, hier is die bruidegom, gaan om tegemoet. Toe het al daar die jong meisies opgestaan en hulle lampe gereed gemaak. Die dwaases het vir die verstandiges gesê, geef vir ons van julle olie, want ons lampe is bezig om dood te gaan. Die verstandiges het echter geantwoord, dalk sal daar nie genoeg wees vir ons en vir julle nie, gaan eerder na die verkopers en koop julle eie. Terwyl hulle die olie gaan koop het, het die bruidegom opgedaag, en die wat gereed was, het saam met hom ingegaan na die bruiloftsfees en die deur is gesluit. Later kom die ander jong meisies toe ook daaraan en roep, meneer, meneer, maak vir ons oop. Maar hy het geantwoord, amen, ek sê vir julle, ek ken julle beslis nie. Wees dan waaksaam, omdat julle die dag en die uur nie ken nie. Tot sover ons skriflesing vir oggend, broers en susters. Die Bybel waaruit ons lees, leer vir ons, dat die mens is soos gras en ons skoonheid is soos 'n veldblom, dat gras verdor en dat die blom afval, maar dat die woord van die Here vir ewig bly. En die woord is die evangelie wat aan julle verkondig word. Broers en susters, ons lees hierdie gelykenis en ons lees die baie kragtige en treffende woorde in vers 12, wanneer die bruidegom vir die 5 meisies wat dan by die bruiloftsfees opdaag sê, ek ken julle beslis nie. Ek ken julle beslis nie. Broers en susters, die bedoeling van hierdie gelykenis is nie om te sê dat God by voorbaat sommiges uitsluit uit die koninkryk van die hemel nie. Maar hierdie gelykenis praat met ons oor hoe ons in die genade van God hier besig is en leef en werk. Al die uitdagings wat ons elke dag trotseer moet hanteer in die afwagting van sy koms. Selfs in hierdie tyd waarin ons nou is, in die lydingstyd waarin ons onsself fokus en gereed maak om die paasgebeure weer te vier, die sterwe en die opstanding van ons Here, doen ons dit altyd met die verwagting dat hy weerkom. Dat ons Here weerkom. En daarom praat Jesus dan nou in hierdie gelykenis, en hy leer reeds vroeg in die verkondiging van die evangelie vir gelowiges oor wat ons verwagting van hierdie koninkryk moet wees, en hoe ons as gelowiges daaroor moet dink, en hoe ons onsself ook daarvoor moet voorberei. Want julle sien, broers en susters, soos in ons eie tyd, was daar reeds in daardie vroeë stadium van die vestiging van die kerk en die verkondiging van die evangelie, die gesprekke tussen die disippels oor wanneer kom die Here weer? Wat is die tekens waarvoor daar uitgekyk moet word? Waarna moet ons oplet om te weet dat die Here se koms naby is?
En dan vertel die Here hier die gelijkenis om een ander perspectief te brengen. Om te zeggen, die vraag wat ons vraagt, als ons dit vraagt, is verkeerd. Ek en jy se vraag moet nie wees, en ons moet nie behep wees in ons tyd en energie mors om te probeer vaststel waarvoor moet ons kyk om te weet of die Here aan die kom is nie. Wat is die dinge wat ons uit die Bybel uit kan leer wat vir ons gaan sê en duidelik gaan aandui dat die koms om die draai is nie. As ons dit doen, mors ons tyd. Die Here sê, daar is ander baie belangriker dinge wat ons moet doen. En dit leer die gelykenis ons. Voordat ons die gelykenis weer deurgaan, broers en susters, net so'n bietjie konteks en agtergrond om te verstaan wat in die gelykenis afspeel. Die manier hoe 'n bruiloftsfees, 'n troue gehou is in die tyd was duidelik anders as wat ons vandag gewoond is. So die bruiloftsfees is normaalweg gehou of by die bruidegom se ouers se huis of as hulle dit kon bekostig die nuwe huis waar die bruidspaar dan nou sou gaan woon later. Nou die fees het 'n paar dae aangehou en kon tot 'n week lang duur. En die gebruik was dat die bruid en haar gevolg daag nie self by die fees op nie. Die bruidegom gaan haal haar en bring haar dan na die fees toe. Nou anders as vandag waar die arme bruidegom voor die kansel staan en wag totdat sy bruid opdaag, moes in daardie tyd die bruid wag tot die bruidegom haar gaan haal het. En daar was nou nie 'n spesifieke tyd wanneer dit sou gebeur nie. Dit het gewoonlik binne die eerste 24 uur, maar soms blykbaar tot 48 uur nadat die bruiloftsfees nou begin het, kon het gebeur dat die bruidegom om watse rede ook al dan nou besluit het, goed, nou gaan hy sy bruid haal met haar gevolg. En dan het hulle die bruidspaar en hulle gevolg dan nou gewoonlik ook die langste pad deur die dorp gestap, om maar al die gelukwensings wat hulle kon kry op pad te kry. So, die bruiloftsfees begin, en dan bou die spanning nou op, wanneer gaan die bruidegom nou kom om sy bruid te gaan haal. En soos in die gelykenis vertel word, kon dit nou enige tyd dag of nag gebeur het. So, dis net agtergrond dat ons nou bietjie begrip het oor wat hier afspeel, want dit is gebruik wat ons nie ken nie. Dit is 'n gelykenis, broers en susters, so die rolspelers verteenwoordig sekere mense, sekere persone, sekere karakters. Die 10 meisies is uit die aard van die saak ek of jy, die disippels van die Here. Die bruidegom is die Here, is Jesus Christus. En sy koms om die bruid te kom haal is dan simbolies van die tweede koms of sy wederkoms. Wanneer hy dan nou die bruid en haar gevolg en almal saamneem om te gaan na die bruiloftsfees toe, en die bruiloftsfees is die simbool van die koninkryk van die hemel. Nou vertel Jesus vir ons broers en susters dat daar 10 meisies was wat deelvorm van hierdie optog en hierdie uitnodiging. So 10 het die uitnodiging gekry om deel te wees van hierdie feesvieringe. Hulle is nou die hart nie saak deel van die bruidse gevolg, want hulle wag nou vir die bruidegom om te kom. En ons lees dan nou van die 5 wat verstandig is en die 5 wat onverstandig is. Beide groepe het 'n lamp, so hulle maak gereed dat die bruidegom dalk in die aand kan kom.
maar die een groep, die verstandig is, maak gereed, om langer in die toekomst te kan gereed wees, en bezig wees, en basis hulle werk in hierdie situasie te kan vervul. Die gelijkenis vertel vir ons dat die bruidegom talm om te kom. En dat het nacht word en dat hulle allemaal aan die slaap raak. Maar belangrijk, die gelijkenis geen kritiek oor die feit dat hulle aan die slaap raak nie, dit is in die nacht. En dit is piek fijn. Maar dan in die middel van die nacht kom die boodskap, hier kom die bruidegom. En dan is daar die geskarrel dat allemaal recht maak. En dan, broers en susters, word die vyf wat die dwaases is, die vyf wat nie voorsiening gemaakt het nie, uitgevang dat hulle nie gereed is nie. Hulle lampe gaan doodgaan. Hulle het nie voorbereid om enige tyd die bruidegom Jesus Christus met sy wederkomst te kan ontmoet nie. En dan wanneer die aankondiging is dat die bruidegom op pad is en die meisjes moet gereed maak en hulle lampe aansteek om hom te ontvang en deel van die gevolg en die feestviering kan wees, dan vra die vyf dwaases, maar gee vir ons van julle olie. Dis nou wat hulle vra vir die verstandig is. En hierdie versoek word van die hand gewys en gesê, ons gaan nie genoeg hê vir beide nie, gaan koop julle eie olie. En die punt hier, broers en susters, is, dis te laat, wanneer die bruidegom op pad is, om dan te skarrel en reg te maak. Dis te laat om dan olie te soek, as jy nie meer olie het nie. Vyf dwaases gaan dan heen en gaan soek olie, en ons lees dat die bruidegom kom, en die wat gereed is, gaan saam met hom, volg deel van die gevolg, gaan in by die fees, die deur word gesluit, en wanneer die vyf dwaases dan opdaag, word daar vir hulle gesê, ek ken julle nie. Boodskap wat die Here vir ons hier gee, broers en susters, is dat ek en jy, soos hierdie meisies, wag vir ons Here se koms. Ons is uitgenooi, soos al 10 daardie meisies uitgenooi, soos allemaal van ons uitgenooi. Die genade van die Here en sy liefde vir ons is so groot dat elkeen van ons 'n plek het daar. Maar nou sê die Here ook vir ons, my genade vir julle beteken dat ek jou daar wil hê en dat ek jou uitnooi. Reageer gepas. Reageer nie om jou uitnodiging te verdien of jou plek te verdien nie, jy het dit gekry. Maar reageer op so 'n manier dat jy deel wil vorm van die bruiloftsfees, van die koninkryk van die hemel. En daarom leer Jesus dan vir sy eerste disippels, maar ook vir ons vandag, dat die beheptheid en die vraag om die tekens te probeer lees van wanneer die Here kom, verkeerde dinge is. Dit waarmee ek en jy ons moet besig hou, is om seker te maak, ons het genoeg olie. Ons is gereed om ons Here te ontmoet wanneer hy ook al kom. Wat is die olie? Wat is die olie wat ek en jy nodig het en moet saamneem?
Dis alles goed wat ons weet, broers en susters, dis geen geheimenis nie. Die olie wat ons moet saamneem as ons deel van die groep van verstandiges wil wees, is om in die teenwoordigheid van God die leiding van die Gees op te soek. Met Godse woord en wil besig te wees. Ons toe te wy in gebed en oordenking om kind van God te wees. Dit is om die sakramente wat ons kry te gebruik om ons geloof te versterk, om die gemeenskap van gelowiges te beleef en deel daarvan te wees, sodat ons die krag en die energie het om aan te hou. Julle sien, broers en susters, soos oral in die Bybel is daar geen voetnota of asterisk, en as jy onderlees staan daar, hierdie is nie van toepassing as die tye moeilik is nie. Ek en jy se opdrag en voorreg om kind van God te wees, is nie afhanklik daarvan of die tye maklik is en ons dit maklik kan doen. Ek en jy is kind van God, vrygespreek deur sy genade, deur die bloed van ons Here Jesus Christus, opgeroep, toegerus, om sout en lig vir die wêreld te wees. En dis waarmee ons moet besig wees, totdat hy weer kom. Ook in tye soos hierdie. Veral daar in tye soos hierdie. Dat het moeilik is en veel eisend is, dat ons allemaal deur stadiums gaan wanneer dit werklik moeilik is om die lig aan die einde van die tunnel te sien, dit is 'n gegewe. Maar broers en susters, die Here leer ons ook dat ons nooit alleen is nie. Dat ons krag en ons vrede nie uit onsself kom nie, maar van hom. En dat hy ook aan ons die liggaam van Jesus Christus gee. Broers en susters rondom ons wat ons sterk maak en ons dra en ons bemoedig. In hierdie lijdenstyd waarin ons onsself voorberei om die paasgebeure met oorgawe te vier, broers en susters, moet ons ook onthou dat so seker as wat die Here gesterf het aan die kruis en ter helle neergedaal het en uit die dood het opgestaan het, gaan hy weer kom. En mag ek en jy vandag en elke dag so leef en die groot gebod so uitleef, ons liefde vir ons God en ons liefde vir ons naaste, dat ons, wanneer hy ook al kom, gereed is om hom te ontmoet. Want onthou, broers en susters, jy en ek het reeds plek in die bruiloftsfees. Niks wat jy doen, doen jy om jou plek te verdien nie. God se genade en liefde het dit vir jou gegee. Jy het dit reeds. Al wat die Here vra, is leef elke dag so dat jy uitsien daarna, deel wil wees daarvan. En jou nie laat verlei deur met ander dinge besig te wees, wat nie die dinge van die Here is nie. Die Here skenk aan ons sy genade, sy liefde en vergifnis, hy skenk aan ons sy woord, en gee vir ons sy Gees, wat in ons is en by ons is en deur ons werk. Hy skenk aan ons die voorreg om deel van die liggaam van Jesus Christus, die gemeente, te wees. Hy gee aan ons die sakramente, hy gee aan ons geleenthede soos hierdie, om saam te wees en saam te aanbid en God se genade te beleef. Mag ons al hierdie goed gebruik. Dikwels gebruik.
gedurig gebruik, zodat ek en jy genoeg olie het. Dat wanneer die woorden komen, hier is die bruidegom, ons nie dan skarrel om dan ons leven recht te kry nie. Maar dat ons elke dag een leven van gehoorzaamheid in dienst lei. Nie een volmaakte leven nie. Want nie een van ons is volmaak nie. Maar een leven in gehoorzaamheid, een leven in toewijding, een leven van dienst en liefde. Want God het ons uitgenooi naar die bruiloftsfeest. Amen. Broers en susters, as ons die evangelie boodskap so hoor en ons hoor wat is ons roeping en ons taak, waarvoor word ons opgeroep elke dag, kom ons herinner ons weer aan die wil van die Here en wat ons taak is elke dag. Ons luister daarna in die opsomming van die wet, soos ons het vind in Matteus 22. Een van hulle wetsgeleerde het om met een vraag probeer vasttrek, meneer vraag, wat is die grootste gebod in die wet? En Jesus antwoord om, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede is, wat hiermee gelijk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Dit dan, broers en susters, die manier hoe ek en jy moet leef elke dag. Kom ons sit net so en dan bid ons saam. Hemelse Vader, Here, ons het die wonderlike voorreg gehad om uit die woord te lees, om te luister na die leringe, om te hoor van die genade en liefde, dat ons uitgenooi is en deel vorm van die bruiloftsfeest, dat die koninkryk van die hemel ook vir ons bestem is. En dat ons het ontvang nie uit enig iets wat ons doen nie, maar uit u genade en liefde. Here, ons kon vanoggend ook weer hoor wat u wil is en hoe u wil hê dat u kinders, dat hulle wat vrygespreek is en die genade ontvang het, daarop moet reageer. Hoe die liefde vir u en ons naaste ook elke dag in ons leven moet waar word, dat ons die sout en die lig vir hierdie wêreld moet wees en ons roepingstaak as kinders van God hier moet doen, ongeag ten spyte van omstandighede. En daarom is ons gebed, Here, dat U elkeen van ons sal sterk maak, dat U ons sal seën met die teenwoordigheid van die Gees, die geloof wat die Gees in ons skep, maar ook die insig en die verstaan van u wil. Gee dat elkeen van ons in ons eie kring kind van God sal wees en ons lig sal laat skyn. Here, wanneer ons hierdie goed hoor en u genade ontvang en beleef en die seëninge van die Gees, en terwyl ons aan u voete sit, o Here, dan is dit ook die begeerte van ons hart om vir u te vra, Here, wees ons toch genadig. Ons hoor hierdie dinge en dit is ons wens en ons begeerte om het te kan doen, om die naam van kind van God waardig te wees. Here, maar u ken ons swakhede. U ken ons sondigheid. Jy weet hoe ons so dikwels struikel en val deur ons eie toedoen. Here, jy weet hoe ons dikwels moeg en moedeloos word vanweë die omstandighede waarbinne ons leef.
eise en die beproevinge waardeur ons soms gaan. Here, U ken al hierdie dinge. Daarom bid ons vanoggend en vra, wees ons toch genadig. Vergeef ons toch ons skuld in die eerste plek, Here, maar maak ons ook sterk en gee dat ons geloof sal groei, zodat ons ten spijte van uitdagings kind van God sal wees. Here, ons doen ook voorbidding vir ander. Ons bid vir hulle in ons gemeente wat deur beproevinge gaan. Here, wat swaar kry om watse rede ook al, wat lichamelike en emotionele en geestelike pyn beleef. Ons smeek, Here, dat U vir hulle God en Here sal wees, maar dat ons ook instrument in U hand sal wees wanneer en hoe U ons wil gebruik. Ons bid vir ons land en al sy mense, ons bid vir hulle wat regeer. Here, gee dat hulle ook in die tyd U wysheid sal opsoek en dat hulle ook sal regeer soos U wil. Here, ons bid vir U kerk hier in ons land en oor die hele wêreld. Gee, Here, dat ons U lig sal laat skyn. 'N vreugdeglans vir die nasies. Here, dankie dat ons hierdie heilige oomblikke in U teenwoordigheid kan deurbring. Dat ons hier 'n veilige hawe, 'n plek van rus en vrede mag beleef. Maar ons weet ons moet uitgaan. Ons moet nie hier wegkruip nie, ons moet uitgaan en kind van God daar buite gaan wees. Sterk ons, rus ons toe, gee aan ons krag en geloof. Ons bid hierdie dinge, Here, nooit uit ons eie naam nie, maar ons smeek het alleen in die naam van ons Verlosser, Jesus Christus ons Here. Amen. Broers en susters, kom ons sluit ons erediens af met die woorde van gesang 514, gesang 514. Ons sing daarvan al twee die verse. Ek weet verseker, Jesus is Heer. Hy het my sonde uit liefde vergeef. Ek was verlore, maar is gevind. Nou het ek vrede, ek is Gods kind. Hy is my leidsman. Hy laat my leef. Hy is oorwinnaar, hy is die Heer. Uit sy genade, liefde en trou weet ons hoe God sy kinders behou. Die eerste en die tweede vers ten slotte van gesang 514.
Broers en susters, as julle nou die seën van die Here ontvang, moet julle dan in sy vrede ook hier uitgaan. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.